Waar gaan hy wys my? Goeienaand almal. Ons gaan so oor 'n paar minute begin. Maar ja, dit is nou ja, so 3 minute, so kom ons wag net vir die laaste ouens om aan te lok en nou gaan ons begin. So ons sien julle oor so 3 minute. Ja, daar is daar so veel mense kyk op ons want sien hoe my sien. Kom so moet voor. Ja. Mooi. Ja, mense op. Ja, sê, goeienaand allemaal. Dit is nou, ons mis rarig allemaal, om allemaal te sien en om in allemaal sy teenwoordigheid te wees. En dit is altyd so lekker as een mens saamkom en mens saam met die ander heiliges en die intieme, die gemeente, geweldig baie. En, ja, so, maar hierdie tyd dat ons so kan live stream en so dat die woord met mekaar kan deel is ook 'n kosbare tyd. En mens hoor eintlik so baie meer broers wat mens gewoonlik nie hoor nie. Hoor 'n mens nou deel en dit is regtig so kosbaar vir my om en ek dink dis iemand het ook nou in die laaste tyd gesê dis so ek dink was Renée wat gesê dis so mooi om te hoor hoe ons almal een in gees is en ons regtig almal dieselfde goed op ons hart is, dit wat die Here op ons harte druk, en dit is so kosbaar, en ons het sommer gisteraand as huisgesin het ons ook brood gebreek na die tyd, en nadat ons na die twee livestreams geluister het, en dit was regtig vir my so kosbaar om net weer brood te kon breek, en om regtig so deel te hê aan Jesus se liggaam, en deel te hê in sy bloed, jy daai druiwesap drink en jy besef net weer, dis die bloed van die Here Jesus wat vir ons gevloei het. Ja. En nou die aand, toe deel ons sommers ook so oor die kruisiging en ek vertel sommer vir die kinders werk uit en daai geesel wat moet ons seënings van gemaak is en dan aan die punte is daai sulke fyn beentjies vasgemaak en elke hou wat geslaan is, as hulle daai ding teruggeruk het, het daar 'n stukkie vleis saamgekom. En elke keer as daai gees al hou geval het, dan het die Here Jesus, is daar nog so'n stukkie van hom gebreek vir ons. Ja, dit was gister wat Jesus gedoen het vir ons. En hoe hy vir ons gelei het, dan het dit my hart sommer net weer so geraak om te besef, dit is wat Jesus vir ons gedoen het. Dit is die leiding wat hy vir ons deurgemaak het en baie kere, dink ek, gaan ons
maar nie deur emotions, ons gaan kerk toe en ons het meetings en ons kom by mekaar, maar ek dink soms vergeet ons dit wat die Here Jesus deurgemaak het en gister toe ons dit vier, al was dit nou dalk nie die regte dag nie. Al was dit nou dalk 'n ander dag gewees volgens die Joodse kalender of wat ook al, maar dis die dag wat ons dit gevier het, wat ons die Here Jesus se kruisiging gevier het en wat om een krye beerd en dan moet jy daai ene moet die Bybelstudie lei en dan elke aand het ons 'n ander tema en party aande dan gee ons as dit nou my beurt is dan gee ek byvoorbeeld vir elkeen 'n vers en sê kom jy gaan lees dit en dan moet jy iets sê daaroor en dis so kosbaar om regtig sommer net so tyd te spandeer as gesin saam met die Here. En gisteraand toe het ons voordat ons die brood gebreek het, het Magal gesê dit was haar beurt gisteraand het sy gesê ons moet elkeen moet iets wat Jesus aan die kruis gedeel het. Een van sy dele wat hy gesê het, daar is 7 en elkeen moet iets op die bord skryf en moet sê wat dit vir hom beteken. En die een wat my sommer dadelik geraak het, was die ene gewees waar Jesus gesê het, my God, waarom het U my verlaat? En dit was regtig so, dit het net weer so diep in my hart getref om te besef, dis waar die Jesus was. Hy was verlate van die Vader, hy was alleen gewees. En hy daar in die kruishout het hy gehang en hy het gesê, my God, waarom het U my verlaat? En daar was niemand wat hom ondersteun het, wat op daardie stadium, wat hom eers kon krag gee nie, want hy was alleen gewees en dit was die vers en ek het sommer toe vanoggend en ek wil vir ons dit lees. Psalm 22 het ek sommer vanoggend, ek werk nou so deur Psalm en toe vanoggend toe is ek nou by Psalm 22 en dit het my net weer so geraak want hier voorspel eintlik Dawid, voorspel eintlik die lyn ver van die woorde van my gebrul. My God, ek roep bedags, maar U antwoord nie, en snags en ek kan nie swyg nie. Tog is U die Heilige wat woon onder die lofsange van Israel. Op U het ons vaders vertrou, hulle het vertrou en U het hulle uitgered. Maar vers 2 weer, my God, waarom het U my verlaat? En toe Jesus daar in die kruishout gehang het, het hy daai selfde woorde gesê. Hy het gesê, my God, waarom het U my verlaat? En dit het eintlik nie daar begin nie. Dit het al begin in die tuin van Getsemane. Toe Jesus daar was en dit was amper tyd gewees dat hulle hom gevang kon neem, het hy saam met die disippels gegaan en hy het die 3 disippels wat die naaste aan hom was, het hy gesê hulle moet saam met hom kom en hulle het 'n eind verder gegaan. En hy het vir hulle gesê, "Waak hier want ek is tot in my siel." Kom ons lees dit. Dalk haal ek dit verkeerd aan. Matteus 26 Toe sê hy vir hulle, my siel is, vers 38, my siel is diep bedroef tot die dood toe, bly hier en waak saam met my. En hy het 'n bietjie verder gegaan en op sy aangesig geval en gebid en gesê, my Vader, as dit moontlik is, laat hierdie beker by my verbygaan, nogtans nie soos ek wil nie, maar soos U wil. En hy kom by die disippels en vind hulle aan die slaap en hy sê vir Petrus, so was julle dan nie in staat om 1 uur saam met my te waak nie. Waak en bid, dat julle nie in die versoeking kom nie. Die gees is wel gewillig, maar die vlees is swak. Weer het hy vir die tweede maal gaan bid en gesê, my Vader, as hierdie beker nie by my kan verbygaan sonder dat ek te drink nie, laat U wil geskied. Toe kom hy en vind hulle weer aan die slaap, want hulle oë was swaar. En hy het hulle met rus geraad en weer vir die derde maal gaan bid. En dieselfde woorde gesê. En dit is daar wat het al begin het vir Here Jesus, wat hy geweet het, wat die Vader nie met hom gepraat het nie. En ek dink die vyand het ook dadelik gekom en die vyand het hom kom aanval en die vyand het vir hom gesê, ja, en nou waar is die engele nou? Waar is jou Vader nou? Jy is nou alleen. En Jesus het opgestaan en hy het gegaan en hy gaan bemoediging soek by die mens, by die disippels, by daardie 3 disippels, vir wie hy so lief was en hulle was so lief vir hom ook. En hy het hulle aan die slaap gevind. En ek dink hy was reg in sy siel diep bedroef. Want al was hy God gewees, was hy in die vlees. En hy het geweet wat vir hom voorlê. Hy het geweet die lyding, hy het geweet wat die kruisiging is. En hy het geweet wat vir hom voorlê.
En die vijand het vir hom gesê, nou is hy alleen, wie gaan jou nou help? Want na die 40 dae wat hy in die woestyn was, en hy gevas het, het die engele, nadat die duivel hom kom versoek het, het die engele gekom en die engele het hom kom bedien. Maar nou was daar geen engele nie, en hy was alleen. En gisteravond het my so diep geraak, want dit was gister, wat hy verlate van die vader was, daar was geen engele wat hom kom bedien het, wat hom kom krag gee het nie. Die disciples en allemaal wat vir hom lief was, die paar wat daar by die kruis, dit oor hulle hart kon kry om daar te staan, het op een eind weg gestaan. Hulle kon nie daar naby wees nie, en hy was alleen gewees. Maar ek het net weer besef, dit wat hy daar gedoen het, het hy gedoen sodat nie een van ons dit hoef weer te maak. Sodat nie een van ons het hy op hom gevat. En ek het sommer net weer besef, dit alles het hy gedoen, sodat ons van daardie dag af, dat hy opgestaan het uit die dood, dat ons nooit weer op so'n plek hoef te kom, waar ons kan of hoef te sê, Here, waarom het hy my verlaat nie, want hy is altyd daar. En die plan was volmaak geweest, die offer was volmaak, ons het gisteravond ook daaroor gedeel, ons het gesê, waarlik, die offer, die paaslam wat vir ons geslag is, was sonder smet, sonder gebrek, sonder sonde, en dit was die perfekte offer geweest. En ek dink, so baie kere gaan ons kom in hierdie paastyd, en ons word weer herinner daaraan, en ons besef dit wat hier Jesus gedoen het, maar dan net, ach, ek wonder of dit 2 weke van nou af is, dan gaan ons maar net weer aan, en ons is weer net bezig met al ons alledaagse dinge. En hierdie lockdown is herrig, vir my was dit net so die Here het herrig, hy my been kom breek, so dat ek kon stil word. Die ooste, wat as hy jong lammetjie, as hy nie wil luister, en hy hardloop die hele tyd weg van die trop af, en daar op die kraan sy nie goed, en hy die disciples uitgestuur het, en hulle het teruggekom, en hulle het vir hom vertel alles wat hulle gedoen het, hulle het vir hom vertel van die duivels wat hulle uitgedryf het, en van die siekes wat hulle genees het, en hy het vir hulle gesê, kom net saam met my, bietjie eenkant na 'n verlate plek toe, en kom rus net. En hulle het in 'n skuit geklim, en hulle het weggevaar na 'n eensame plek toe, en dit was nie lank nie toe hierdie skare hulle weer gevind, want almal het vir Jesus gesoek, en hulle het, maar daai tyd het Jesus gesê, kom word net stil, bietjie saam met my, kom rus net bietjie by my voete. En dit is regtig, hierdie tyd is in die Here dit vir ons daar gegee, sodat ons net kan kom rus by sy voete. Dat ons in sy rus kan kom wees, en net kan kom stil word, en net weer sy stem herken. En net weer hoor, alles wat hy vir ons sê, wat ons so baie kere dink, wat ons het mis, wat ons so gejaag is, en sommer kop, hals oor kop in dinge instap, en goed doen, en dan later is ons baie daaroor. En dan sê die Here, kom word stil en kom hoor eers wat ek vir jou sê, en gaan doen dan dit wat op jou hart gedruk word. En dit is, ek het sommer hierdie week, het ek paar kalvers gelaai, en die beeste wat ek het is regtig, dis 'n klomp wilde beeste, en maar gewoonlik, hulle ken my nou al, en as hulle daar kom, dan is hulle altyd so rustig, en hulle staan daar in vrede, en hierdie week toe is hulle, en hulle was al in die kraal gewees, maar hierdie week toe is hulle kraal toe vat, toe kom hulle net tot so voor die kraal, en hulle die hek so gekyk waar hulle moet ingaan, en hulle het net daar omgedraai, en in alle rigtings ingespat. En op die ou einde, daar het ons so lang gesukkel om hulle in die kraal in te kry, en ek het net weer besef, dis net omdat daar ander mense betrokke is, hulle ken my stem, hulle weet hoe is ek, maar toe die ander mense bykom, het hulle in die krag geraak, en dit is regtig ook so, ons moet so die Here se stem, net soos die beeste wat my stem ken, moet ons ook die Here se stem alleen ken, en niks anders nie, ons moet nie die Here se stem ken, en dit wat die wêreld in ons ore fluister, moet ons nie na luister nie, ons moet soos die beeste, soos die fluistering van die wêreld hoor, moet ons weghardloop, en ons net by die Here se voete gaan sit. En dit is regtig so kostbaar, en dat hy die volmaakte offer vir ons was, en dat ons niks meer nodig het nie. Daar die
die Jode dink dat Elia moet nog komen en Moses moet nog komen en dan gaan die reizen dan eerst komen. Maar Jesus het klaar gekomen. En hij het klaar voor ons geleid en hij het klaar voor ons gesterf en hij het klaar opgestaan in die graf uit. En ek het sommer, as mens nou, jy sien ons nou baie video's en as jy so kyk na al die video's en van die kruis, in hierdie tyd ook vir my so'n groot waarskuwing op my hart gedruk. En ek het my gesê, besop wat jy van eet. Want ek het laas naweek, het daar, wat is fout met die bul nie, hy lyk nie siek nie, hy het nie koors nie, maar die bul kan nie opstaan nie, en hy is so lam. En eers het ek gedink, dit is 3 dae staan, hy is glad nie warm nie, en toe ek nou toe bykie begin rondkijk, toe sien ek, daar is ek besies, hulle groei net so 0.5 meter hoog, en is so, hy word so, as hy nou ryp word, dan is dit so pers besie, hulle noem hom 'n ink besie, hy lyk soos ink, so blauw pers besie, en die goed is verskrikkelijk giftig, en hy het van die goed gaan eet, en toe hy nadat hy dit geëet het, het hy net daar in mekaar gesak, en hy kon nie loop, so erg was die vergiftiging geweest. En daar is baie gras, die gras staan so hoog in die hele kamp, maar hy het besluit om van die besies te gaan eet, en nie een van die ander beeste nie, maar net hy het van die besies gaan eet, en die Here het sommer vir my gesê, kyk wat jy eet, want die dinge van die wêreld is so aanlokkelijk, as een mens kyk na hierdie alledaagse dinge, die vyand kom so en hy laat het so lekker lyk, en dit is ook, ek wil vir ons 'n paar verse lees, ook in Psalm, ook wat David gesê het, ek gaan sommer lees van Psalm 19, daar van vers 10 af. Die vrees van die Here is rein, dit bestaan tot in ewigheid. Die verordeninge van die Here is waarheid, tesame is hulle regverdig. Hulle is begeerliker as goud, ja, as baie fyn goud, en soeter as honing en honingstroop. En dit is die verordeninge van die Here wat David hier sê, hy sê, dit is begeerliker as goud, ja, as baie fyn goud, en soeter as honingstroop. Ook word die knegt daardeur gewaarsku, en die onderhouding daarvan is groot loon. Die afdwalinge, wie bemerk hulle? Spreek my vry van die wat verborge is, en dan hierdie het my kwaai geraak. Hou die knegt ook terug van moedswillige sondes, laat dit nie oor my heers nie, dan sal ek onbestraflik wees en vry van groot oortreding. Dat die woorde van my mond en die oordenking van my hart wel behaaglik wees voor die aangesig, o Here, my rots en my verloser. En dit is so mooi, laat die woorde van my mond en die oordenking van my hart, so David sê nie net die woorde van my mond, maar ook dit wat ek in my hart oordink. Laat dit wees, wel behaaglik wees voor die aangesig, o Here, my rots en my verloser. En so baie kere, dan dink ons, maar niemand sien dit, niemand weet daarvan, niemand weet die dinge wat ek in my hart oordink. Dis net ek wat dit weet. En dit is daai moedswillige sondes wat David hiervan praat. Ons weet is verkeerd. Die Here het al vir ons gewys, moenie dit doen nie. Ons weet is verkeerd. Maar dan gaan ons en dan sê, maar niemand weet daarvan nie. En dit is nie so erg nie. En dan begin daai ding te stroomroller en dit word net al groter en groter en groter. En as ons weer ons oë uitvee en hy daai besie gaan eet, en daai besie het hom so vergiftig, dat dit hom heeltemal lam gelê het. Die Here het sommer vir my gesê, ek sê, maak seker dat jy weet wat jy eet. Moenie gaan eet van daai goed wat so aanlokkelijk lyk nie. En gisteraand toe ons die brood breek, het ek net weer besef, dit wat Here Jesus, sy liggaam wat vir ons gebreek is aan daai kruis, is dit wat ons moet eet. Ons moet eet van Jesus, en nie van hierdie wêreld nie. Ons moenie eet van hierdie dinge wat so aanlokkelijk lyk nie. En dit lyk aanlokkelijk, en dit is, almal doen dit. En dan kom een mens baie maklik sê jou vlees, ja, maar almal doen dit, dit kan nie so verkeerd wees nie. En dan sê die Here, moenie van daai goed eet nie, dit gaan jou lam lê. Dit gaan maak, as ek nie betyds by daai bul gekom het, en ek vir hom, al wat jy kan doen is, jy geef vir hom chakal poeier in, en die chakal absorbeer die gif. En dan die volgende dag moet jy dit herhaal, jy kan hom niks by daarvoor. Daar is absoluut niks wat jy kan doen nie, jy kan hom net chakal poeier ingee. En ek het hom daai dag chakal ingegee, en die volgende dag toe ek daar kom, toe kan hy daarom al so met sy agterbene opstaan, maar met voorpote was nog steeds lam, en ek het hom weer van die chakal ingegee, en die volgende dag was hy eers reg geweest, hy het so lam, so dronk rondgeloop, maar ek kon sien, die meeste van die gif is geabsorbeer door die chakal. En dis presies wat Here Jesus kom doen.
Hy gif wat hier in ons is. Hy gif wat ons die Here al die jare so by mekaar gemaak het deur al hierdie goed wat ons geëet het, wat ons ingeneem het. Al hierdie goed wat ons van die wêreld wat ons toegelaat het, het ons lam gelê. En dan kom hier Jesus as hy in ons inkom. Dis eers as hy in ons inkom en hy absorbeer al daai gif, al daai slegte dinge, is dan wat ons weer kan vry wees, wat ons kan vry wandel in hier Jesus. En dit het my regtig net so geraak om net van hier Jesus te eet. Want dis wat hy vir sy disippels gesê het, toe hulle die pas geëet het, het hy gesê, hy het die brood so gebreek, hy het gesê, eet, hierdie is my liggaam. En elke keer as jy dit doen, herinner jy self daaraan, dat my liggaam vir julle gebreek is. En hy het gesê, hierdie beker is my bloed, vlekke gebruik van die wêreld, as ons kleed besmet geraak het. Dat ons sê, Here, in hierdie tyd dat ons so stil voor u voete kom sit, wat ons nou herkleer, geen niks verkeerd gehad het nie, dit was hierdie perfekte offerlam, dat ons so sal uitstap in hierdie wêreld, en sal sê, Here, ons wil soos u gaan wees. Ons wil sonder gebrek, sonder smet, wil ons gaan, en ons wil die wêreld vir u gaan bereik, die wêreld vir u gaan oorwin, en dit moet tog ons hart wees, om te sê, Here Jesus, ons wil die wêreld vir u oorwin. Want in hierdie laaste dae, en ek dink, iemand het ook nou die dag gedeel, dit is die begin van die smarte. Hierdie dinge wat ons nou deurmaak, is die begin van die smarte. En mag ons, as ons in die wêreld kom, dat allemaal rondom ons, net Jesus in ons sal ervaar. Want in hierdie tyd, is die regte tyd om te sê, Here, kom breek alles van myself af. Kom breek vir Johan af. Dat as ek in hierdie wêreld weer ingaan, dat daar niks van my sal oorwees nie. Maar dit absoluut net Jesus sal wees wat oor is. En ons het sommer gister belle broer my en hy sê vir my daar was bietjie probleme wat ons moet gaan uitsorteer en ek sê vir hom dit is reg maar ek sê vir hom die Here druk hom op my hart. Kom ons bid daaroor. Dit was so laat middag gewees en ek sê kom ons bid daaroor en alles is lockdown, dit maak nie saak nie. As daar regtig probleme is, ons gaan en ons gaan help waar ons kan. En ek het vir hom sê, kom ons bid daaroor. Ons na die Here se stem luister. Ons moet so in tune wees met die Here Jesus dat ons niks uit onsself uit doen nie. Maar dat ons sal sê, Here, praat met my, ek wil luister. En die Here Jesus het, ons is nou dalk in daardie tyd dat ons been gebreek is. Maar ons been is 2 weke terug al gebreek. Hy het al klaar weer amper aangegroei. Ons kan al amper weer beginne rondloop. Maar hy spalk is nog aan vir nog 2 weke. En in hierdie tyd wat die been besig is om te herstel, kom ons hoor net nog meer die Here se stem. Kom ons luister net nog meer wat hy vir ons wil sê. En dat ons regtig by sy voete sal wees. En dan wil ek nog 'n vers lees hier in Psalm 20. Psalm 20 vers 7. Nou weet ek dat die Here sy gesalfde verlos. Hy sal hom verhoor uit sy heilige tempel, uit heilige hemel, met magtige dade van verlossing van sy regterhand. Maar ons het opgestaan en ons weer opgerig. Maar vers 8 is vir my so mooi. Sommige roem op strydpaans en ander op perde, maar ons sal roem op die naam van die Here onse God. En dit is regtig dat ons sal roem op die naam van die Here onse God. Dat ons sal roem op die naam van Jesus. En dat ons, as ons in situasies kom, dat ons nie sal wees soos daai 7 seuns van Skewa, wat by daai man gekom het, wat met duiwels besete was, en hulle het vir hom gesê, in die naam van Jesus en van Paulus, beveel ons jou om uit hierdie man uit te gaan. En wat het daai man gesê? Hy het gesê, Jesus ken ek, van Paulus weet ek, maar julle, wie is julle? En hy het al 7 van hulle getakel, hy het hulle geslaan, hy het hulle klere uitgetrek, en hulle het beskaam van 'n duiwel gekom het hulle dadelik op aandag gestaan. En hulle het gesê, Here, gaan nie ons, het u gekom om ons voor die tyd te pyn. En as ons is in 'n situasie kom, waar daar moeilikheid is, dat die Here Jesus in ons raak gesien sal wees. Dat daar nie gesê sal word, maar vir Jesus ken ek, en van Paulus weet ek, maar wie is jy nie. Maar dat ons, as ons hier uit hierdie lockdown uitgaan, dat Jesus so uit ons uit sal straal, dat ons regtig soos Moses sal wees toe hy van die berg af gekom het, dat hy gestraal het van die teenwoordigheid van die Here,
want hy was vir 40 dae, was hy op die berg gewees, in die teenwoordigheid van die Here. En dis regtig my gebed vir ons. Mag ons so in die teenwoordigheid van die Here wees, mense se harte sal oorwin. Dat mense net sal sê, maar waarlik, Jesus is by julle. Amen. Kom ons bid gou saam. Ag Here, ja, dankie Here Jesus vir hierdie kostbare tyd. Dankie Here vir die prys wat U vir ons betaal het. En ja Here, hierdie naweek waar dit gister was wat U in die kruis het gehang het en wat U dood is en wat U vandag is U in die graf gewees Here Jesus. En ja, die wêreld, die vyand Satan en al sy engele het gedink nou is dit verby. Hy is dood. Maar Here Jesus, as ons môre dan vier ons die opstanding, Here Jesus, dan weet ons die graf is leeg. Here Jesus, dit is net dit raak my hart so, Here. Net om te weet die prys wat U betaal het, was die volmaakte prys. Ja, Here, die paaslam wat vir ons geslag is, was die perfekte paaslam. En dankie daarvoor, Here Jesus, ons loof en prys U naam. Amen. Thank you.